En sy wees die navolgers van God soos geliefde kinders. Hy sê en wandel in liefde. 1 Johannes 4 vers 7. Elkeen wat liefhet, is uit God gebore en ken God. Sonder liefde kan ons nie sê ons is kinders van die Here. Ons kan dit nie sê nie. Dis 'n vereiste. Soos 'n oomblik wil jy sê as jy springbok wil wees, is daar 'n besluit wat ons moet maak. Miskien is jy al gedoop. As jy nie gedoop is nie, smeek ek jou, maak hy keuse. Want mense, as ek en jy ons kop neerlê, is ons gereed dat Jesus ons kan kom haal. Ek wil vandag vra, is jy gereed as Jesus kom? En dit is baie maklik om ja te sê. Leef jy in sonde? Is daar dinge in jou lewe, sondes wat jy liewer het as vir God? As jy moet trou in jou lewe, trou mense. Moenie wag nie. Doen wat God wil hê jy moet doen. As jy moet in jou lewe van addiction ontslae raak, raak ontslae van daai addiction. As jy uit verhoudings uit moet kom wat jy weet nie van God af is nie, kom uit daai verhoudings uit. Van môre is vir niemand beloof nie.